Hoe lekker is het vanochtend wanneer ons gaan praten, en ek wil nie, jy moet oorslaan nie, Annelies, jy kan maar net daar bly. Ek wil net so inleiding met die gesels terwyl hulle opneem, terwyl jy daai saad gee. Hoe wonderlik is het as die lente aangekondig word? Want lente is 'n bloeitydperk, is 'n tydperk waar ons moet seën ontvang. Dis die hoopgedeelte. Toe jy vanochtend in die voorportaal inkom, as jy opgelet het en nie allemaal gegroet het die hele tyd en jy dalk deurgestap, sal jy sien, daar word elke sondag 'n bietjie moeite gedoen met 'n paar goed. As jy uitgaan, kan jy gerus daarna kyk. En daar is 3 palette opgesit met geloof, hoop en liefde. En dis wat ons ervaar in hierdie gemeente. Hier is mense wat geloof het. Hier is mense wat hoop het en hier is mense wat liefde het. Maar die woord sê geloof, hoop en liefde, hierdie 3. Maar vooral die liefde. En nie soveel liefde in hierdie gemeente. Ons het saterdag het ons 'n paar keer weer gesien wat ons gaan trou en ja, hoe lekker het ons gekuier. En baie keer voel 'n mens, man, ons wil sommer ons huwelikswels weer gaan doen as ons hulle gesien het. Want hulle koer nog soos duifies. Koer, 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 koer in mekaar se ore. En ek en Marleen sit daar en ons dink ons is wys en tussentyd moet ons maar net saam met hulle koer. En ek hoop, jy kry ook 'n nuwe hoop vir oggend. Laat geloof, hoop en liefde, maar vooral die liefde, die deurbraak gaan bring. Ben kom by my toe en hy sê vir my, is 'n goeie voorstel. Daai foto's. Elke ou kan seker maar besluit hoe hy wil lyk op 'n foto. Jy kan by die huis ook 'n foto neem. In die spieël, 'n selfie. Ek sukkel daarmee, my kinders. Gister stuur iemand vir my, is dit 'n simpansee gewees? So een foto van een klein simpansee, hulle trek mis hulle lippe so, ek kan dit nie doen, hulle staan hier voor so, toe staan na, dis hoe een vrou lyk wat een selfie neem. Maar ek het, kyk, ek het lanklaas so lekker gelag. Of jy nou een selfie neem, of wat ook al, neem hom by die huis, en stuur hom vir ons, dit help ons, na montana@lewendewoord.co.za. Maar asseblief, sit net jou naam daarby, anders gaan jy dalk getrei daar word, terwyl jy Anna is. So sit net jou naam en jou van daarby en dan weet ons op wat hulle herkom hy. Baie dankie vir hy mooi voorstel. En terwyl ons so besig is om 'n inleiding te hê vanoggend met die tema Laat dit reën 2, wil ek vanoggend, is eintlik dis my tema, maar die tema wat ons op die serie gaan sit as jy hom bestel, gaan wees lente wysheid. Want ons sal in wysheid omgaan, en wanneer ons praat van omgaan, dan kan ek vanoggend vir jou sê, ek onthou nou, ek kan nie allemaal onthou nie, ek is nie so skerp nie, ek het nie in die messelaai geslaap nie. Maar oom Kobus word op verjaar dinsdag, dan verjaar hy. Baie geluk oom Kobus. Toby verjaar, en dis die wysheid wat ek nou hier uithaal, want ek kom al jare saam met hulle, Toby verjaar woensdag. Baie geluk Toby. Maar nou wil ek gou hoor, is hier iemand vanoggend hier wat 54 jaar oud is? Heel toevallig, jy is 54 jaar oud vandag, jy sit hier nie gehoor, is hier iemand? Daar is mooi Jan, staan bietjie op Jan, of kom sommer so halfpad vorentoe, net so hier tot by Ben. Kom staan hier by Ben, is daar nog iemand wat 54 is? Ek wil net 'n voorstelling maak. Nou Jan is hier in die gemeente, hy is deel van die videospan wat al die mooi video's vir hulle maak en al die goed recht kry en het uitstuur vir die selle en alles en hy dien en hy het soveel wysheid op 54. Maar Jan, kan ek jou so bietjie in meer wysheid voorstel vanoggend? Dis nie omdat jy by hom ben staan en omdat hy nou bietjie ouer as jy is nie. Mag ek vir jou nog wysheid bygee vanoggend? Hy is nou onseker, hy is reg. Ek kan dit maar doen. Jan, draai so paar grade regs van jou. Draai so bietjie regs. Nog so bietjie. Wie sien jy voor jou? Oom Kobus en Tannie Jackie. Hulle is woensdag 54 jaar getroud. Kom ons sê vir hulle baie geluk. As jy gedink het, jy is wys, dan moet jy 54 jaar getroud wees, Jan, dan is jy wys. En hoe lekker is dit, dat ons net kan eer bring, waar eer toekom. En dis wat ons vanoggend gaan doen. So ek gaan vra dat ons die ligte afsit, en ek gaan kyk na 4 minute videokie, hoe hierdie jongman net praat oor wysheid. Dit het my so aangeraak, want wanneer jy dink aan Salomo, wat alles gehad het, hy was die rykste ou op aarde, man kan nie dink, hy oud testamentiese beginsel, voor hy goed gebeur het in die woord, ons manne vanoggend sal allemaal so breed glimlag, kan nie dink, hy 300 vrouwens gehad, 200 kokiebaans, ek gaan nie verder gaan nie, hy was ryk en het klomp vrouwens gehad, as ek hierdie manne so dop hou, allemaal wat vir my kyk,
glimlag. Die wat zijn vrouwens vir hulle kyk, sit maar net so. Maar, weet jy wat sy amazing tyd was daar gewees? Maar ons besef nie die verskil tussen kennis en wysheid nie. En kennis maak mag, maar het beteken nie is wysheid nie. Hoe som jy wysheid? Hoeveel leer ons werkelijk? Elke Sondag, kursusse, in die week as ons hier is, wat gebeur werkelijk in ons? Kan ek en jy op 'n plek kom vanoggend en sê, Here, ons het so nodig, goddelike wysheid, nie menslike wysheid nie. Want kennis maak mag, en al die kennis wat jy vanoggend opdoen, en maandagoggend by vrymakende ware, op maandagaand, en dinsdagaand by die gebedskool, en woensdagaand in jou sel, rondom liefde mekaar deel, en donderdagaand as ons hier kom leer, om die Here in excellence te aanbid, en vrydag met die babyoggend, en saterdag met begrafnisse, troues, funksies, eer ons die Here vir 'n week elke dag, maar ons lewens kom nie op 'n plek van vervulling nie. Ek weet nie van jou nie. Ek het hierdie groot, groot ding in my lewe wat ek sê, Here, ek het vervulling nodig volgend. Laat het reën oor my. Ek het wysheid nodig, soos ons verlede week gehoor het. Kan jy dink, ons het verlede week het ons 'n moment gehad en jy vertroos my, al gaan ek ook in 'n dal van doodskade weer. En bloot het ek gesê, Here, gee my 'n woord van wysheid. Dis waar hierdie ding gebore is verlede week al. En soos ek met u staan en gesels, natuurlik in my slaap, in my drome, in my demensie, in my soeke, praat die Here. Want ek het 'n vraag gevra, hoekom kry mense vandag so swaar? As ek wakker was, het my humanistiese natuur, my verstand, my wese, my grysstof, my sielkunde, my het klomp goed gekos, want ek sou gedink het, dis as gevolg van politiek, kultuur, verskille, want dis al wat ek kan uitdink, want ek dink, ek het nie 'n woord van God ontvang nie, maar wanneer jy daar is, en God is in beheer, en jy kry 'n woord, kan jy het maar altyd gaan toets. En die Here sê vir my, dis so lekker, ek kan vir jou vandag sê, en die groep wat het verlede week gehoor het, kom ons kyk, jy sê vir my, is dit nie waar, wanneer jy vandag in 'n dal van doodskade weer gaan, en jou charity begins at home, jou eie huis is die voorbeeld waar dinge moet regkom, voor die vloei kan kom in ander mense, lyk so. Hierdie staf is gemaak soos ons daai kind hier gehad het, om daai skaap, die woord sê ons is allemaal skape, skaap is 'n dom ding, al wanneer hy nie dom is nie, is as hy herder het, los daai skaapie bietjie, dat hy alleen in die veld gaan loop, dan sien jy hoe sukkel hy. En wanneer jy sien voor hy oor die afgrond val, dan gaan haal jy hom en jy trek hom nader. Want jy kan hom nie daar gaan duik nie, jy gaan nie vol saam met hom oorval. Dis hoekom die staf daar was, om vir daai persoon te wys, of daai skaap te wys, kom hier en jy trek hom, laat hy tong so uitkom, hy blou tong en meh, maar jy red hom van 'n gewisse dood. Die knippel wat jy in jou belt is, as daai wolf aankom met sy tanden, dan slaan jy vir hom, tot hy nie meer wolf is nie. Maar wat het ons gedoen, was die woord van kennis. Omdat ons ongemaklik is, deur 'n moeilike seisoen is, wat doen ons? Ons kinders in ons eie huis, slaan ons met die knippel, en ons dink onvoorwaardelike liefde is, om die wolf wat my dogter uitvat, nader te trek, want ek kan vir hom iets beteken, en ek trek hom in die huis, en hy devour my kudde. Ons het dit gaan omruil. En ek sê, Here, dit is so waar. Ek het meer negatiewe woord vir my eie kind, as vir die persoon wat by haar kuier. Hoe weet ek, is het wolf en skaap klere? Ons ken die uitdrukkings, en daar gebeur iets in my, wat ek net sê, Here, ek moet waak, want die woord sê, jy is of koud, en die koue ou kan jy gauw uitwys, want hy is openlik. Die woord praat van die hoer, jy weet wat jy kry, sy is koud, maar jy weet as potensiaal om te verander. Die warm ou het nie probleem nie, hy is die heel tyd besig om God te eer en te dien. Dis die lou ou wat van gedaante verwissel, wat die woord sê wat uitgespoeg sal word, en ons wil die lou intrek in ons huise in, en dink het gaan goed gaan. Dis nie jou my plek, en God sê, ek sal judge, dis my plek om daar te werk. En wanneer jy vir oggend kom en jy sê, Here, dankie vir hy stukkie wysheid,
Laat het in my lewe reën. Laat ek op 'n plek kom vir 'n nuwe seisoen van beloftes. Want daar is van julle wat beloftes oor julle lewe het. Daar is van julle wat dalk nog nie profetiese woord gehad het nie. Dit sal kom. Moet nou nie asseblief op die internet gaan spring en gaan vra vir 'n profetiese woord nie. Want ek sien dit nie in die woord nie. Maar wanneer hierdie goed deesdae gebeur, kom jy op 'n plek van wysheid. Salomo het hierdie vrouens, hy het alles wat sy hart begeer. Nikodemus het alles wat sy hart begeer, maar daar's nagoomblikke in hulle lewe. Dan gaan vra hulle die koning van konings en hulle kom by Jesus en hy het ook 'n versoek. Kan jy dink 'n man wat alles het vra wat wil hy bykry? Wysheid. Want alles beteken nie vrede nie. Wysheid beteken vrede. En ons gaan uit die woord uit vanoggend gaan ons daarna kyk. Dit mag dalk baie kinderlik wees vir jou oggend, dit mag dalk vir jou sensitief wees, maar ek kan vir jou sê vanoggend kry jy voedsel wat jou gaan red. Wat beteken red? Dit beteken die vrug van die gees kan begin werk in jou lewe. Jy kan tot wedergeboorte gekom het en jy kan bly sukkel. Dan sê die woord, daar's 'n woord tot bekering kom. Twee verskillende konsepte. Bekering beteken die volgende volgens die woord. Jy moet vrugte dra wat by die bekering pas. Jy kan nie wedergebore wees en maar net sê eenmaal gered, altyd gered, nou maak ek wat ek wil nie. Want jy dra nie vrugte wat by die bekering pas nie. Niemand gaan jou volg nie. Jy gaan nie 'n voorbeeld wees van visvang, disippelskap of om iemand te red van 'n gewisse dood sodat hy ook in hemel toe gaan nie. Want niemand volg vrugte wat nie soos Jesus is nie. Jy moet begin vrugte dra en meer soos hy word. Die leidingsweg, die voete was, die onvoorwaardelike liefde, die tug, die vermaning. God is 'n God van orde. Dit moet deel word van jou vrug. So wanneer daai reën op jou kom vanoggend, wanneer daai nuwe seisoen van wysheid jou begin beklee vanoggend, het jy 'n voordeel voor enigiemand anderste, want jy's 'n stappie voor hom. Voor hy jou kan aftrek en nader sleep, kan jy maar sê, nee, die Here sal dit uitsorteer, dis die weg, die waarheid en die lewe. Want jy moet die weg van die waarheid begin volg. Hoe lyk daai weg van waarheid? Dit maak my opgewonde vanoggend, want ons wil almal vrug hê. Maar ons raak teenoor mekaar, help my met 'n Afrikaanse woord, ek beny wat jy het. En hoekom gee die Here net vir sekere mense, hoor mooi, hoekom gee hy net vir sekere mense rykdom? Maar as jou rykdom mammon of geld is, dan het jy klaargeval. En dis, ek wil jou so 'n aptydwekkertjie gee van die finansiële kursus. Ek het dit maandag aand met die afsluiting by Vermaakte Waarhede gedeel, ook as 'n aptydwekker. Hoe groot is dit as jy vanoggend net dit kan inneem en sê, maar dis wat aangaan. Ek noem dit 'n bemarkingswolkie. Hier kom so 'n bemarkingswolkie daar verby. En Christus staan daar en hy sê, almal wat moeg en belas is, kom na my toe. Dan kyk jy so sê, ek het nie krag nie. Dan sien ek hier kom 'n bemarkingswolkie verby met 'n band en 'n gekuier en daai mense is so arm, hulle het genoeg goud vir 'n goue kalf en 'n paartjie en 'n bottel. Dan sê jy, oeg, miskien moet ek maar my voete optel en net gaan join om 'n bietjie joy te hê. Hoe skandelik is dit? Maar dis die prentjie wat ek sien. Want jy's so te neergedruk dat jy het nie krag om in sy voetspore te stap nie. Terwyl hy 'n doringkroon gedra het, bloed verloor het, energie verloor het, verwerping gelei het. Hy moes verwerp gevoel het, hy vra vir sy 12 disippels bid saam met my en hulle gaan slaap. Hy moes bietjie depressed gewees het. Die woord sê nie so nie, man, jy maak vir jouself iets op, hy was mens. En wanneer jy in hy voetspore sta, is jy dalk so pap, maar hy moes 'n keuse maak. Vader, as dit U wil is dat hierdie beker my verby gaan om hy kruis te vat en te loop. En daar waar hy met 'n hoofletter nie meer kon nie, kom 'n mens by en sê, kom ek maak hy las ligter, sodat jy jou journey kan voltooi. Dis reënmomente. En dit is vriendskappe, familie soos hierdie. Ons dra mekaar. Ons hou nie register van mekaar nie. Ons dra mekaar se laste. Ek kan nie iemand sin oorneem vir hom nie. Ek kan dit net dra. Ek kan vanoggend vir julle vir die volgende halfuur name noem van mense wat my en Marlene al gedra het. So kan ek, sonder om skaam te wees, ek probeer ook van julle dra. Nêrens in woord staan, daar maak mekaar se rug toe nie. Daar staan dra mekaar se kruise. Groot verskil. So wat ek vir oggend op afkom is bonatuurlik. Wanneer ek vir jou sê, kom ek noem 'n naam
En dis baie van die gesigte wat jy sit in hulle tyd sal hulle dit herken. Kan ek net sien, ek wil twee voorbeelde gebruik, kan ek net sien, wie ken hierdie twee name? Die een wat die meeste geken word, kan ons oor praat. Wie het eerlik al die naam Carl Lewis gehoor? Nou, okay, so, ja, yeah, so kwart van julle, bietjie minder, so vijfde van julle. Wie van julle het al die naam Usain Bolt gehoor? Omtrent allemaal van julle. So kom ons vat Usain Bolt volgen. Hoekom kan Usain Bolt soveel geld hê as wat hy het? Hy kan rule in sy omgeving, hy is die beste. Het hy gebid daarvoor, is hy die talent wat hy gekry het? Wat is die hele story achter Usain Bolt? En dis wat ons in die financiële kursus vir jou leer, wat ons doen. BBG. Elkeen van ons het behoeftes, my familie te sorg. Dan die begeertes, Here, om so bietjie standaard te hê, wat het net makkeliker maak vir my om te opereer, om te kan leer, vir my kinders se toekomst te kan skep alles. En dan die G staan vir gierigheid. BBG, jy mag behoeftes en begeertes hê volgens die woord, maar gierigheid word nie aanvaar in die woord nie. En dis waar die verleiding kom. Nou raak ek gierig, want ek wil dieselfde geld as, kan jy dink as ek Bill Gates genoem het, maar ons is by Usain Bolt volgend, ek wil dieselfde geld sy verdien. Kom en geef vir jou bietjie statistiek. En die statistiek werk so, om vir jou om 'n seën te kan ontvang, vir jou om die Here te loof daarvoor, moet jy werk. Soos ek nou gevra het vir oggend, en Roan, baie dankie, Roan het voorberei vir oggend, vir die tieners, en ek het gevoel, hulle moet vir oggend hier sit, want hulle, allemaal van hulle het net die moment gehad, wat ons verlede week gehad het, toe die kinders by hulle ouers gesit het nie. Vir wie van julle was het lekker om jou kind langs jou te hê verlede week hier in die diens? Man, hier is het klomp briewe wat ek gekry het, en julle sit nou vir oggend hier so, verlede week het jy nie so, verlede week was jy alert, awake, wat gaan nie om jou aan? Maar kom ons kyk hoe werk het vir oggend. Ek het vir Roan gesê, die tieners gaan werk vir oggend. Nou my oog kan nie mooi hulle gesigsuitdrukking sien nie, ek kan net sien hulle lê, hulle sit daar agter, of hulle lê daar agter. So, wie gaan ek nou gebruik? Veronique, ek het jou daar agter gesien, en jou sissie daar langs jou as ek reg is. Staan julle twee op, staan net vir my op, staan net daar, en moet nou nie jou nek afdraai, kyk na die twee mooie dogters daar. Ek het ook twee dogters, dus kom ek hulle gekies het. Nou hulle is rooi en pink, die een begin soos haar toppie lyk, want as jy begin werk, dan lyk dit so. Jy word geëxposed, allemaal sien wat jy doen, en hulle wil sien wat die vrug daarvan. Ja, ek het twee goeies gekies, Jack. Tot pa lag nou vir hulle. Maar ek wil nou vir julle sê, ek gaan vir julle opdrag gee, eer my net vir oggend. Sal julle asseblief? Baie dankie. Julle gaan daai klomp follow the leader laat speel. Ok, so julle gaan die weg aanwys. Nou kan jy dink, hoe gaan hulle hardloop daar, want hulle gaan nou moet werk om die vrug te kry hiervan. En as jy nie weet wat die opdrag is nie, dan raak het nogal baie scary, dis die onbekende. Maar hoekom sal ek hulle nou laat opstaan en laat follow the leader speel en hulle opsit vir failure? Dis musiek. Ek wil hulle opsit vir sukses. Eena klink dit reg, mens sit nie iemand op vir failure nie, sit hom op vir sukses. Nou, Veronique, julle twee, ek gaan julle opsit vir sukses. Julle gaan vir hulle wys, hoe gaan julle nou daar uitstap en by julle dadda kom sit, want mama is nie hier nie. En hulle gaan julle voorbeeld volg en hulle gaan bietjie by hulle ouers sit. En diese ouers wat nie is nie, gaan julle voor KW hou en hulle nooi om by julle te gaan sit. 1, 2, 3, daar gaan julle. Kom, volg daai twee. En dan die rest van die span gaan bietjie by hulle ouers sit. En ons kyk bietjie wat gebeur hier. Kyk hoe lekker skuif daai. Daai man wat daar agter so net regs geskuif het, ek kan nie sien by wie sit jy nie. Daar klim 'n man sommer oor. Kom ons gaan sit by mekaar. En hoe mooi is dit, want hoe mooi en lieflik is dit om so af en toe net bietjie jou kinders by jou te hê, of hulle wil of nie, het dit werk gekos. Hoe voel jy nou, Jack? Soos 'n klein stukkie mincemeat tussen twee grove snye brood. Nee, andersom. Maar wanneer ek kom vir oggend en ek moet myself verwoord sukkelik, want ons is by Usain Bolt, hier kom 'n getuienis, die woord sê, daar moet 'n wolk van getuienisse om jou wees. Jy moet betroubare manne en vroue kry, wat opleibaar is, jy moet hulle oplei en hulle eers dan uitstuur. Want as jy nie die eerste vier komponente gehad het nie, gaan jy uitstuur
val, en daar is geen wolk van getuienis nie, daar was nie een getrouheid gewees nie, betrouwbaarheid nie, daar was nie opleiding gewees nie, en jy sê die persoon vervuil hierop. En dis hoekom jy inkom hier vanoggend, want hoe meer jy in die teenwoordigheid van Jesus Christus kom, hoe meer wolk van getuienisse kom daar van mense wat sê, kyk hoe betrouwbaar is jy, jy is elke week by die koreoefening, jy is elke keer op diens daar, jou lewe getuig van Jesus Christus, jou lewe getuig van goed wat jy moes afsterf om uiteindelik die oefening by te woon, en nou van die opleiding plaas, en van die gerasperde stem word het nou een engelstem, en eweskielik val die Heilige Gees in die plek, want jy het aangemeld, want jou werk word jou aanbidding, en dis gelijk aan wysheid. Kom ons toets het in Usain Bolt se lewe. Het hy die Here geken? Dis ongelukkig wat ons Christene wil maak. Vir wie die Here gekom? Vir die siekes, vir die vermoeides, vir die wat belas is, vir die wat stikkend is. Hy het nie gekom vir die teoloë of die goed nie. En wat sê ek vanoggend? Dit beteken nie, jy moet nie kennis verwerf nie. Dit beteken, jy moet goddelike wysheid aanvaar vanoggend, want hy gebruik wie hy wil. Hoe lyk dit? Kyk bijvoorbeeld hierna, ek hoop jy kan lees, ek gaan vir jou lees, ek weet die projectors is nie so duidelik soos my iPad nie. What is investment? Wat is die Afrikaans vir investment? Wat se belegging kan jy vandag maak om ook vrug te hê, soos hy? Volgens 1, 2 en 5 talente. Usain Bolt has won 9 gold medals in the last 3 Olympics and has run less than 2 minutes on the track. Usain Bolt ran for less than 115 seconds in total in his Olympics and made $119 million. That's more than $1 million for each second he ran. But for those 115 seconds, he trained himself for 20 years. Ach, Here, dank je voor 119 miljoen, maar ek sit hier op my sitvlak. Ek gaan nie vir 20 jaar zweet, beserings opdoen. Mense sê, jy gaan dit nie maak nie. Jan, ek het so gedink in jou vanoggend, Usain Bolt is lang ou, wat die afrigter vir jou gesê, ek kan nie tyd vat op die 100 meter met jou moet een stopper loos, nie, ek het een kalender nodig, jy is te lang. Maar vir 20 jaar het hy ook nie die stories geglo nie, hy het bly oefen. En toe maak hy dit, want dis in die, geloof sonder die werke is, dood. Nie iets nie, dis dood. In jou werk kom jou prys, wat jy saai sal jy maai. En dis die lieflikheid wat vanoggend hier gaan gebeur. En wanneer ek dan op die mannekamp en in Posmansburg en al die manne goed het ons gehou het, het die Here een mooi dingetjie van Henry Ford gebruik om net weer die ou karretjie te staart. Net weer my belydenis, my getuienis, alles wat jy wil vanoggend aan dink, aan te wakker om te sê, daar moet toch spanwerk in die huis wees. Man, as man en vrou nie kan saamwerk en dan loop die olie af in die kinders in. En so word die ou paie so. Maar ons kan het weer nader trek met wysheid vanoggend. En wysheid lyk nogal so. Om vandag hier saam met julle te kom. Ek dink ek het verlede week ook gewys. Ons kom vanoggend hier by mekaar. Dis een begin met hierdie boodskap. Dan gaan ons nou by mekaar bly om progressie te hê. Ons gaan kyk dat ons selle het. Ons gaan kyk dat ons momente het waar ons mekaar lief is. Ons gaan kyk dat ons mekaar bel. Ons gaan kyk, jy gaan vanoggend hier uitgaan en sê, ek wil vir Marijke in hierdie week bel en vir sê, Marijke, ek het te lang klas met jou gepraat, ek vraag om verskoning. My verskoning is makkelijk. Uit die databasis van 700 mense, as ek elke persoon een keer bel, dan vat het my 2 jaar om by allemaal van julle een keer uit te kom. Dis onwys, dis een praktiese plan en jy gaan val. Wysheid van die Here is, dit wat hy vir jou wys, wees lief daar. As Marijke op my hart kom, dan tel jy haar telefoon op en die vrou, gaan dit, al bid jy net vir die persoon, al gaan dit goed. Dan begin daar geeste mensie kom. Want working together is succes. Van vandag af spreek ek lewe om te sê, ons wat hier sit, Alida gaan begin saamwerk. Dankie. Het was my so inspirerend, sy donderdag by die senior focus het sy haar getuienis kom bring, haar levensjourney, sy het stasies genoem. Mag ek maar preek oor stasies? Ons het allemaal op een trek gerei en jy het verskillende stasies gestop. Stasies wat jou, kyk hoe lyk hierdie stasie, hulle maak nie eers skoon nie. Die siekte lê daar rond. En dan trek hy trein weg, kom hy by die stasie, sê, Here, jy was goed, ek het aanbeweeg, kyk hoe mooi en skoon is alles.
En dis wat deur my gegaan het terwyl sy getuig. So ons gaan vandag op stasies bietjie werk. Ons kom vandag hier by mekaar. Dis ons begin. Here, dankie vir momente soos hierdie majesteit wat ons gesing het. Ons kniel net voor u. Nou wil ons saam met u werk, want u sê geloof sonder die werke is dood. Nou gaan die progressie kom, het kan nie anders te nie. Anders is ons besig om te aanbid vir niks. Hier moet progressie kom. En as ons nou saam begin werk, dan is het sukses. Ek sê vir Jan vanoggend en ek moet met Martie praat en daar kom so gedagte in my kantoor op en ek sê, Here, hoe kan ek iemand hierdie kersfees bietjie seën? Waar gaan hy fondse vandaan kom? Ek gaan ons nou bid. Dis wat 90% van my gesê, bid, en dan sal die Here gee. Ek het nog nooit gehoor dat jy sonder werk iets ontvang nie. En ek begin so dink, ek sê, Here, hier's mense, ou koffiebeker, is moes boerewors kontry hierdie. Ek wil nie boereworsrolle gaan verkoop nie, maar as ek vir jou beker, een mooi beker maak, en jou naam staan daarop, dat jou kinders om nie gebruik nie, dis jou nou in die oggend. En ek sê vir jou, koop hierdie beker, en ek kan een ou klein winsie daaruit maak, en ek kan die armes gaan bedien daarmee kerswees. Dink julle, daar is verkeerd, iets verkeerd, want ek het nie sweet van my aansig gesig, het ek iets gaan verwek. En ek begin daar aan dink, en ek sê, Here, hier, as ons saam gaan werk hier, kan ons baie beter ons tentpenne van 12 na 72 toe skuif, want dit was die woord vir ons gemeente een paar weke terug. Is tyd om uit te brei. Hierdie hospitaal moet nou klinieke ook hê om mense te gaan help buite. Want werk is aanbidding, hoe weet ek dit? Die gelykenis van die twee seuns in die huis, en ek hoop dis vir u groot volgende, die gelykenis van die twee seuns in die huis. Sjoe! Heere, ek het twee dochters, Heere, ek het twee seuns, Heere, ek het 'n seun en 'n dochter, wat staan nie? Maar wat dink julle, pa, ma, gemeente, familie, working together is progress, maar wat dink julle, 'n man het twee kinders gehad, en hy gaan na die eerste en sê, kind, gaan werk vandag in my wingerd, miskien kan jy nou glimlag, en hy antwoord en sê, ek wil nie, ek kry dit baie, in families, Jacques. Die eerste antwoord is nie, oeh, halleluja, dankie dat pa my gevra het, ek was so lus vir werk. Dis waarin ek gedink het ook hierdie lees. Daar is altyd een of ander redenasie. Dit word soos 'n redenaarscompetitie. En die een wat die beste speech gee, sy vrugkom. Dit is my interessant om julle so dop te hou. Julle hou een mens dop, ek hou julle dop. Jy weet, dis die poppies in die karre, julle ken my al. Daarvoor in die kar. Is dit nou ja of nee? En nou kan ek die skrif daar stop, want ek weet, meeste van julle wat sy Bybels oop het, het die antwoord op die tweede en die derde en die vierde en vijfde vers. Maar as ek net hierdie vir jou voorhou, word dit jou leefwêreld. Hoe mooi is dit? Dis die woord wat jou vry maak. Die context van die hele woord, nie die skrif alleen nie, nie die woordjie alleen nie, nie die vers alleen nie. Ons bou ons eie Bybels met 10 verse in die diens. Dit is die context wat belangrik is. Hoe lyk die context dan vooronder? Hierdie kind kom, en hy sê, bloot kind. Ek is nie lus nie, of hy dalk 'n rede. Sy of hy kom keier, of ek is moeg, of voor dit kan uitkom, is daar 'n DNA binne in eer jou vader en jou moeder het jou daar verleng mag word. Daar staan nie stem saam nie. En daar eers staan op en haar ek jy sê, papa ek is jammer, of mama ek is jammer, kan ek gauw met die skottel goed gaan help? Dis die eerste kind. Hoe lyk die tweede kind? Uit die woord van God, nie uit die boek uit wat ek gaan koop het nie, nie uit die openbaring van iemand anders te nie, toe het hy naar die tweede gegaan en vir hom net so gesê, en hy het geantwoord en gesê, ja Heer, hoor mooi, nie dada, nie papa, nie mama nie, sommer Heer, hoor die show, hoor die versuikerde lippe, en hy het nie gegaan nie. Hoe lyk jou vrug dan, wanneer jy het uitvind? Mag ek het sê, Chris, vanoggend, die vyfvoudige bediening, word die vyfvoudige bediening, as iemand vir jou lieg, of nie eer nie, en dis hoe ons omgaan met mekaar, wie van die twee het die wil van die vader gedoen? Hulle antwoord om die eerste. Jesus sê vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, die tollenaars en die hoere gaan julle voor in die koninkryk van God.
want hulle sal vir jou nee sê, maar op die ou einde, as jy uitreik na hulle, sal hulle sê, waar kan ek help? Dis waar hulle hart is, DNA. Maar die wat sê ja en dit nie doen nie, word soos die wat uitgespoeg word, die lou. Dit het my so geraak. En ek sê, Here, kan ek daar stop, want daar is baie om te sê daaroor. En ek besef, maak in context, hierdie paar verse klaar, daar is net een vers oor, maar ek is amper, ek kom van Suidwes af, my een oog kyk Suid en die ander een Wes. Ek wil hom so loer, maar ek wil hom ook nie kyk nie, want wat sou ek gesê het, en hoe sou ek geredeneer het, en die redenasie is belangrik, want Johannes het na julle gekom in die weg van geregtigheid, laat jou doop, en, want Johannes het na julle gekom in die weg van geregtigheid, en julle het hom nie geglo nie, maar die tollenaars en die hoere het hom geglo, en julle het het gesien, en toch nie later berou gekry om hom te glo nie, dan gaan jy nergens in op pad nie, want seeing is believing, dit wat jy sien, glo jy, en wanneer ons vanoggend op 'n punt kom en sien en glo, dan wil ek jou sê, dis vir my so amazing, hierdie week stuur iemand in die kinderkerk vir my een voorbeeld, en ek het hom al voorheen gedoen, en nie so nie, en ek denk vir oggend, maar gaan terug, maar dankie vir, ek sien Linnie nie wat vir my dit gestuur het op Facebook, en gesê het, hoe goed kan dit by die kinders gebruik, maar die woord sê, word weer soos 'n kind, en ek besef hoe amazing was het vir my vir oggend hier, om hierdie gewaarwording te hê, en ek wil nou vra hier, dat, hy is baie ryp, Jan, jy is die naaste, as jy nie kan, jy geef vir jou vrou, skil hom vir my af, maar hy moet nie breek nie, want hy is baie ryp, hy moet die hele vlees moet nog een wees aan die binnenkant. Want hier sit ek met een miniola, of wat ook al jy hom wil noem vir oggend. Hier is een proces gewees van laat het reën. In die reëntijdperk kom die ouwens in die ploeg met diesel en werkers, haal hulle al die gemors uit die grond uit. Jy maak die grond los om maximum water en suurstof te kan inneem. Jy het net die potentiaal nog van 'n boom wat iets kan dra. Dan kom die lente tyd 'n bloeisel, jy kan nie 'n bloeisel eet nie. Hoekom maak jy dan al die diesel, al die goed? Hoekom laat jy die boom nie net groei nie? Want die bossies waar daar groei, gebruik meeste van die water op voor die boom, die belofte van die vrug so mooi kan laat uitgroei. Dankie, Ilana. Daar is hy nou leeg. En wanneer jy hier kom vanoggend, dan sê ek vir jou die natuurlijke vergelyk met die geestelike. Wanneer die vrug die maximum water kry, produseer hy maximum vrug. Maar die rede hoekom hierdie vrug nie net vlees is nie, hy is gepanster met die wapenrusting van God, soos hy alles beskik het, het elkeen van ons 'n wapenrusting. Het jy gedink dat een van die grootste besighede in die wêreld is die besigheid van, ek wil nie advertensie doen vanavond, vir oggend nie, julle kan baie name vir my noem, is die kosmetiese. Want die Heer het vir ons naals gegee, so dat die maatskappy kan geld maak vir nalak. Dis nie waar nie. Het jy al gaan dink, hoekom het die naals? Om hy wat ek kwaad is, te krap. Daar is baie goed wat kan uitkom. Hoekom het die naals? Hoekom het jy toonaals? Het jy al sonder die toonaal probeer hardloop? Daai toon vir jou soos jelly. Iets moet om intact hou. Hoekom het ek elmboog? Verlede week die renoster, wat nie sy eie rug kan krap, om die bosluis af te haal, wat hom kan siek maak. Hy moet in die modder rol, en dit droog word, waar hy bosluis kan afval met die modder, om homself te red. Dis alles wapenrusting. Hy is dikvellig, 'n olifant. Daai leer van hom, hy is dikvellig, juis, dat goed hom nie kan seer maak nie. Want as jy nie die wapenrusting van God het nie, dan versuip jy in een oomblik, val jy, en jy kan nie aangaan nie. Die demonstrasie vir oggend is so mooi. Wanneer jy die wapenrusting van God aan het, kan jy in die storms wees soos Petrus, en jy kan wat doen? Jy kan dryf. Omdat jy wapenrusting het. En jy kan daai ding daar los, en jy het die voordeel van, omdat jy die wapenrusting aan het, is jy nou nog kouer, lekkerder, skoner, en hom kan jy eet. Haha, hoor die antwoord, dis nie gereel voor die tyd nie.
Pas op vir jou boek, want hy spat, dis vleesig. Man, weet jy wat, die soetheid van die Here moet spat om jou. Maar waarvoor gebruik ons dit? In een oomblik, voor alles ryp is en nodig is, val ek in skuld. Val ek in verkeerde verhoudings. Het laat sak die wapenrusting van God in een oomblik en met eens is jou lewe naak. Terwyl jy nog vlees is hierso en bloed is hier vandag, nog steeds sappig is. En wat maak hy situasie met jou? Sonder die wapenrusting van God, versuip jy. Bly jy onder. Wie gaan dit ooit vergeet? Elke dag staan jy op en jy trek die volle wapenrusting van God aan. Ek het vanoggend 4 narkies geëet, of 4 minjolas geëet, want ek wou dit nie mors nie. Om dit te toets. Ek het so hierdie gedeelte afgehaal, dan dryf hy nog. Toe begin ek so, ek sê maar, die wapenrusting het hoeveel elemente, en ek begin sulke stukkies af, en hoe meer ek afhaal, hoe meer sink hierdie ding. En ek sê, Here, die natuurlike vergelyk met die geestelike, hoe fenomenaal is dit? Wat is die boodskap vir oggend van die 2 seuns? Het is oké om so af en toe mismoedig te wees, Dit is oké om so af en toe, ek wil vraag die bedieningspan uitkom, dit is oké om so bykie discontent te wees. Dit is oké om so bykie te sê, Here, maar ek het 'n fout gemaak. Trek net weer die wapenrusting aan en jou lewe gaan aan en jy begin van onderaf opkom boontoe. Want ons allemaal het 'n geneigtheid om te val, soos in vrymakende waarhede. Hoekom doen jy hom nie net een keer nie? Want jy het moes nog nooit geval, na iemand vir jou die waarheid gegee het nie. En dit is so groot boodskap hierdie, wat ek glo, die Heer op my hart gelê het vir die volgende paar weke, van die wapenrusting wat ons gedemonstreer het hier. Dit is lekker as jy 2 het, want in die 2 is die een wat dryf en die een wat onder is, maar my gemeente is groot genoeg vir oggend om almal sommer saam in te gooi. En te sê, dis die waarheid vir oggend. Weet jy wat sien ek in my kantoor, die wat wapenrusting nie aan het nie? Ek praat nie van al die afsprake nie. Ek praat van, ek was ook daar. En wanneer ek weer toegerus is, wanneer iemand vir my gebid het, met 'n afspraak, of 'n diens soos vandag, dan die volgende dag staan ek weer op, en ek is soos 'n boei daar buite, wat jou rigting aanwys, waar mag jy nie gaan nie, die haai nette het boeie, moet nie ander kant dit gaan nie, want sodra jy die boei vat, en jy ontbloot hom, en jy skil die wapenrusting af, gaan jy gedevouer word. Sjoe, hoe kinderlik is dit vandag? Jy kan dit op soveel maniere toepas vandag. Maar wanneer ons op 'n dag soos hierdie kom, dan lees ek gou vir jou Efesiërs 6 vers 13. O, dis in Efesiërs 6 waar die wapenrusting van God is. So word ons wys en ons leer. Daarom neem die volle, nie gedeeltelike wapenrusting nie, neem die volle wapenrusting van God op, sodat jy weerstand kan bied in die dag van onheil. En nadat jy alles volbring het, staande kan bly. Ek dink ons is in 'n tyd van hierdie vers, wat sê, neem die volle wapenrusting van God op, natuurlik, sodat jy weerstand kan bied in die dag van onheil. Wie kan vanoggend saamstem en sê, maar dis die waarheid, Here, dankie, ons is in die dag van onheil. In ons eie werke, in ons eie families, in ons eie huise, die boek van Openbaring. Hoe gaan jy staande bly? Hoe gaan, na jy het jy alles volbring het, sal jy staande bly om die woord van God te volg en om te bly vertrou? Ons kon net dit gesê het, maar die praktiese daarvan is so groot. Vers 15 sê, Efesiërs 6, 15 sê, en as skoene aan julle voete die bereidheid vir die evangelie van vrede is, dan gaan my vers aan, laat het reën, want in sagte grond het jy baie keer skoene nodig. Het is lekker om die modder te sien tussen jou tone deurkom en te speel daarmee en anders te skiet en alles, maar wat is die voordeel? Want jou gly lyk bietjie anders te. En wanneer jy die bereidheid van die skoene van die evangelie aantrek, dan is jy besig om 'n nasie te verander. Kan 'n nasie terugkeer na die Here? Jy moet net die skoene van bereidwilligheid aantrek vandag, voor jy gekoop is, dis die reël. Wie sê vandag, Here, ek staan hier en ek het 'n boodskap gekry, ek is bereid om weer die skoene van bereidwilligheid van die evangelie van God aan te trek, en nie net die naam groot te maak en niks te doen nie, maar is 'n tyd,
hierdie land het u woord oor. Hierdie land sal Afrika impakteer en Afrika sal die dooie Europa impakteer en ek is dom genoeg om te glo. Is daar iemand wat sê, ek gaan saam? Halleluja. Kom ons trek die skoen aan. Kom ons gee die Here net 'n lofoffer volgende. Sê, Here, ek meld aan in u koninkryk. Want in die boek van Hebreërs wat ons gelees het, Hebreërs 11, kry jy die geestelike paviljoene. David, Noach, Simson, Josef, jy noem hulle name, wat jy wil, hulle word daar genoem. Die Here het in tydvakke, het hy mense gebruik, individue gebruik, om 'n geskiedenis te verander oor jare. Want hulle die skoene van bereidwilligheid aangehaad. Nie menslike wysheid van nog reëls, nog regulasies, nog beleid, nog wette, nog dit nie. Dis wat ons mekaar gesê het. Ons het nie 17.000 inskrywings in ons wetboeke en ons beleide nodig nie. As jy die 10 kan probeer volg op die tablet van Moses, is jy redelik veilig. Hoekom het jy 17.000 anders nodig? Begin weer daar, laat die woord jou vry maak. So hoe sluit ons 'n oggend soos hierdie oggend af? Man, met fenomenaliteit, want werk, streep, ek het die een, jy gaan nou sien as jy die skyfie sien, ek het werk in hoofletters gesit, en geembossed, en ek het luiaard, en syke din goeikies is het, wil jy uitgeteer raak, wees lui, en bid net, want dit het geen aanbiddingskracht nie. In die sweet van jou aangesig, sal jy jou loon verdien. Wat is jou loon? The joy of the Lord becomes my strength. Wow! Wat joy, the joy of the Lord. Wanneer is 'n papa vreugdevol? Wanneer die werk wat hy uitgegee is, gedoen is, want allemaal kan deel van die vrug. That's the joy of the Lord. Not my joy, the joy of the Lord. Daarom moet ek dit anker vandag. Daar is so plus minus 115 verse in die woord oor wysheid, goddelike wysheid. En hoe lyk een van hulle? Fenomenaal, ek wil daarmee afsluit. Spreuke 21:25 sê, die begeerte van die luiaard sal hom doodmaak, want sy hande weier om te werk. Wie op sy eie hart vertrou, hy is 'n dwaas. Dis 28:26. Maar hy wat in wysheid wandel, word gered. Daar staan nie word ryk nie. Jy word gered van mismoedigheid, want sodra jy werk, sodra jy sweet. Ek het vir my 'n fiets gekoop na 'n jaar. Vir 'n jaar lê my vrou en kinders agter my, jy oefen te min, jy is nie daar nie, jy moet saam, ons wil jou so graag saam, 1000 redes. En ek het 1000 redes gehad, die tyd is nie reg nie. Want ek betaal nie R20.000 vir 'n fiets nie. Toe sê hulle vir my, maar dis goedkoop, die goed kost tot R200.000. Toe sê ek, maar dis vir krankzinnige mense. Vir die res is R20.000 al te veel. En so het ons elkeen ons opinie. Maar ek het saggie stil, wat binne my is, gesê, ek sal hom kry. En ek het vir 6 maande internet, gebel alles, en toe kry ek 'n R20.000 se fiets vir R6.500. En toe begin my volgende verskoning. Elke keer as ek die gevoel kry om te ry, gelê ek op die bed tot hy verbygaan. Nou het ek die fiets, ek sien hom daar. Man, tot my vrou en my kinders is opgewonde. Kyk ek hy fiets, sê ek my mooi fiets, as jy lees, kyk jou mooi fiets, maar hy ry nog nie. So Saterdag toe moes ek nou 'n bietjie gaan ry. Julle, dis nogal 'n oogopmaker. Jy kan 'n mooi en 'n duur fiets hê, maar om hom te ry is 'n ander ding. Ek het my hele skoolloopbaan skool toe gery. 'N rally fiets met drop handles. Ja. As jy moeg raak, sit jy in die middel. Nou koop jy alles kos geld om die fiets mooi te maak. Toe kry ek 'n dikwiel fiets, 'n upgrade. 3 ratte vorentoe en 'n briek agtertoe. En ek het oralste gery waar hierdie fiets ry. Maar dit het die werk gekos. En kan jy glo, ons gaan, ons is 4 wat ry en hulle laat my voorry. Die woord sê, strek jou uit wat na voor is of vergeet wat agter is. Ek wil die hele tyd kyk waar is hulle, wil ek vinnig ry, want ek voel soos 'n aap om voor te ry. Ek gaan nou stadig wees, hulle is fiks. Klank het bietjie in jou. Weet jy wat maak mense wat agter is? Hulle dink hulle is in beheer, maar hulle is agter. Jy moet die pas aan. En ek het daai pas geroer, my maat. Tot ons so 3.5 kilo's toe moes ek 'n slukkie water vat. Toe weer op 5 kilo's, toe vat ons verkeerde afdraai, want ek wou net 5 ry, toe ry ons 6.5. En ek dog, ek het fenomenaal gedoen, en almal sê vir my, jy het baie goed gedoen, want het was die eerste keer. En ek wil hier julle met die getuienis hoor, ek praat nie hier vanoggend buite die woord nie, ek praat skrif vanoggend. In die sweet, en ek het gesweet. Toe ek terugkom, was ek die eerste een, hulle het nie belang gestel wat gevra het, wat my tyd, want volgende keer wil ek daarom daarop verbeter, of dit dieselfde hou, ek wil nie agteruit gaan nie. Ek wil bo bly. Hoor mooi, want as ek nie tyd, what you can't measure, you can't manage, dan gaan ek agteruit. En ek het my tyd gevat en gesê, goed, dit was so net onder die 4 minute,
per kilometer. Jy gaan die volgende oomblik, die van julle het saam met Amy gedoen, het, denk ek aan ons 2,4, ons 2,4 wat ons gehardloop, ons het 2,4 genoem, en die tye daar. Hier stuur Sam wat die haken was, wat nou in Parys bly, hy sê vir my, ek het die Parys 5 kilometer gaan hardloop, saterdag, en ek het het gedoen in 30 minute. Ek sê, ek is op een fiets en ek doen dit in 20 minute, jy hardloop en jy doen dit in 30 minute, ek sal moet harder ry volgende keer. Maar wat ek vir jou wil los vir oggend, is nie een OA van alles moet ek in een week in hierdie diens inbring vir oggend. My lewe het verander hierdie week. Ek wil jy moet weet, as jy die tekens sien, gee my kans, dat ek by die Here kan wag vir hy nuwe goddelike wysheid. Want ons kan vir oggend, met baie planne is in 'n man se hart, maar dit is die Here se wil wat boor jou planne sal seëvier. Ek kan baie planne maak vir nuwe bekeerlinge, ek kan baie planne maak met emosie vir oggend, vir mense kom uit. Ek kan die hele weekse aktiwiteite, wat in die evangelie moet plaasvind volgens die woord, vandag in 2 ure inkramp, en dan denk ek, ek is eindelijk lui, want dit moet hierdie week gebeur. Vir oggend moet ek die blye boodskap ontvang het, om te sê, Here, ek meld aan, watch my hierdie week, want elke week as ek hier inkom, krijg ek goddelike wysheid om te kan groei, sodat die nasie kan terugkeer naar die Here toe. Sê jy amen daarop. Kom ons staan saam. Ek weet nie wat ons op jou hart net, maar dit wat op sy hart is vir oggend, wil ek jy uitdaag. Jy het in hierdie plek ingekom vir oggend, en jy het gesê, Here, ek meld aan. Jy moet nie wacht vir my, want ons het nou lekker lidmaat eten, waar hulle gaan afgaan, ons gaan na onder wees, maar hier is een span hier vir oggend, wat my gaan help. As jy hier staan en sê, Here, maar ek het my wapenrusting laat sak, ek voel gedreineer, ek lee onder, ek verstik, ek kan nie my mond oopmaak, ek het tyd om op te staan, dan kom jy nie op een uitnodiging uit volgende, en na die tyd kom jy uit, die span sal hier wees, Colette is ek reg, Colette en die span gaan hier wees, om saam met jou te sê, kom ons beklee jou weer, met die heerlijkheid van God, om op te staan volgende. As jy moeg en belast en siek daar staan, moet nie wacht vir een uitnodiging nie, die woord sê in Jakobus 5, as jy opgeruimte sing, nie die band of die kerk nie, sing, maar as jy siek is, laat die ouderlinge inkom, en jou met olie salf, en vertrou saam met hulle om gezond te word, kom uit vir oggend en sê, bid vir my, nie op uitnodiging nie, jy kom en jy sê, bid vir my, en ons begin die woord in gees en in waarheid toepas, nie in versuikere tyd, en sing, en die volmaakte band nie, as ek met die kritisie lysie sit, kan ek tot foute kry in hierdie span vir oggend, hoeveel teer meer van die wie se vakgebied het is, maar as jy hier staan, jy maak jy oor toe, en jy hoor engelklanke, dan weet jy, jy het op een plek gekom om te sê, alle worship, alle werk is goed, want is skriftuurlik en God behaag dit so. So voor ons met hierdie lied afsluit, kom ons sluit na die oor vir oomblik. Here, dankie vir 'n nuwe opstanding, vir 'n lente reën, vir 'n lente wysheid. Laat dit reën vanoggend in ons gees. Ek bid nou, ons land het drasties reën nodig. Here, vanoggend stuur iemand vir my die Katsedam wat die hele Transvaal, die ou Transvaal bedien, is leeg en niemand sê iets nie. Ons sit nou daar waar die Kaap 2 jaar terug gesit het. Here, maar met vrees en met bewing kom ons voor U vanoggend. U wat reën maak en ons sê, Here, help. Ons wil U vertrou, U wat in beheer is van die elemente en van my lewe. Kan ons U eer vir U grootheid en U goedheid. Laat dit reën in Jesus naam. Amen. Dankie, Dion.